Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van Glo soos 'n kind. Vandag se tema is die erns van heilige spel. In Nehemia 8 vers 11 staan daar: Die blydskap van die Here is julle beskutting. In spel is daar geen verskuilde agendas nie, net die pure vreugde van die nou. Tog raak ons vroeg verstrengel in kompetisie. Ons wil bo uitkom en beïndruk. Niks maak geloof so swaarmoedig soos hierdie konstante prestasiedruk nie. In Nehemia 8 huil die volk oor hulle foute, maar die opdrag is onverwags. Gaan hou fees. Die blydskap van die Here is nie 'n beloning vir perfeksie nie. Dis God se beskutting teen die hardheid van die lewe. Ek noem dit heilige spel. Die vermoë om te midde van die pynlike steeds met vreugde te leef, omdat die finale woord oor ons reeds in genade gespreek is. Hierdie vreugde is nie 'n selfopgelegde vrolikheid nie, maar 'n gawe van die Heilige Gees, die ware bron wat ons vrymaak van kompetisie. Om te glo soos 'n kind is om te onthou dat God die wêreld dra, nie ons nie. Wanneer ons weer leer speel in sy teenwoordigheid, vertrou ons hom met die uitkoms. Vreugde is nie 'n luukse nie. Dit is die geesgegewe brandstof vir 'n volhoubare geloof. Pinkstertyd lê voor. Waar het die lewe dalk die vreugde van die Gees se teenwoordigheid in jou lewe gesteel? Kan jy die Gees toelaat om vandag weer God se vreugde in jou te laat vloei? Net voor ons saam bid, ek herinner jou net aan die teksgedeeltes in die skrif vir selfstudie. Bid saam met my. Heilige Gees, dankie dat U die bron van ware blydskap is. Bevry my van die moegheid van kompetisie en die drang om myself te bewys. Vul my opnuut met Uself, sodat my geloof nie 'n swaar las is nie, maar 'n lied van vryheid. Mooi bly.